Kom ek wys jou hoe om jou lappie met die hand te was. Wanneer jy die lappies week, moet dit nie bo op mekaar week nie. Maak eerder die lappie oop soos jy dit sou dra. Sit die lappies langs mekaar en week dit met die vuilkant wat na onder wys vir so 'n uur. Wanneer jy die lappies uithaal, sal jy sien daar is amper niks veiligheid nie. As daar steeds merkies soos klontjies op jou lappie is, voeg 'n bietjie skoon water by die emmer en gebruik die wasgoedseep om dit te verwyder. Om jou lappies af te spoel, gooi net skoon water by die emmer en 'n teelepel of doppie wit asyn en week jou lappies vir 'n halfuur. Hanteer jou lappies op dieselfde manier as wat jy jou panties sal hanteer. Vir meer inligting, kontak ons gerus op die besonderhede hieronder.